Kolossense 3 vers 19 sê dat mans hulle vrouens moet lief hê en nie die lewe vir hulle bitter maak nie. Mans dink dikwels dat hulle hul vrouens goed behandel as hulle liewer niks sê as sy haar hart vir hom oopmaak nie. Maar dit laat haar baie onseker voel, want hy het haar nie van sy liefde verseker nie. As 'n man reageer op wat sy vrou sê, deur vir haar te sê dat sy hom ontstel en sy het nie die reg om te voel soos sy voel nie, dan erken hy nie haar gevoelens nie en wil hy haar skuldig laat voel oor wat sy sê. Dit laat die vrou voel of die man haar nie ondersteun as sy dit nodig het nie. Vrouens is meer sensitief met emosies. 'n Mans moet na hulle vrouens luister, hul gevoelens en emosies respekteer en hul ondersteun, selfs al verstaan hulle nie. Hulle moet altyd vir hulle vrou die boodskap gee dat hulle daar is vir hulle. Vrouens het die ondersteuning en liefde van hulle mans baie nodig. Of ons nou in 'n huwelik of alleen is, as ons Jesus Christus as ons Here en Verlosser volg, kan ons nie die lewe vir ander bitter en moeilik maak nie. Ons moet mekaar ondersteun en bystaan op 'n manier wat vir almal werk. Gelowiges moenie die lewe vir ander bitter maak nie, eerder beter. Ons moet mekaar respekteer, selfs al hou ons nie van mekaar nie. Ons moet na mekaar luister sodat ons vir mekaar kan bid en mekaar kan bystaan. Ons moet asseblief en dankie en ook ekskuus sê waar nodig. Romeine 5 vers 8 sê Christus het die lewe vir my en jou moontlik gemaak deur sy lewe vir mense wat dit nie verdien nie te gee. Hoe volg jy Christus in jou verhouding met die mense naby aan jou? Maak jy die lewe vir hulle nie bitter nie, maar beter?